Indien jy dit dalk nog nie geweet of besef het nie, dit is vandag versoeningsdag, so hoe dan nou meer gepas om seker te maak dat 'n mens die regte boeke en die regte leesmateriaal het en om ons daarmee bietjie te help is dan weer eens ons eie vermaaklikheidsjoernalist Dia van Staden. Dia, baie welkom. Dis Dankie. Lekker om weer vandag met jou te kan gesels. Lekker. En ek val sommer dadelik, ek begin sommer dadelik deurblaai met hierdie mannetjie. Nou daar is baie mense wat op die stadium nou nie baie lief is vir ons president nie, maar 'n baie interessante boek, Where's Zuma? Dit laat my amper dink aan Waar's Willy? Heeltemal 'n ander trant hierdie, maar ons het nou net met hom 'n onderhoud gevoer en dit is 'n boek wat Kobus geteken het en wat ook weggegee word vandag. Een van die wat weggegee kan word en jy hoef nie te komkommer nie, want jy gaan nie noodwendig vir Zuma in elke geval kry nie, want gewoonlik sal sy veiligheidswagte hom al lank al weggevat het in so 'n geval, so dit is nie 'n probleem nie. Maar die ander boeke, Dia, baie interessant. Christian Bakkes het 'n boek waar al sy beste safari stories saamgestel is in. So Stoffel, die beste stories, want dit, hy skryf oor homself as Stoffel Matthysen en hier by 50 stories is saamgevat in hierdie boek. Sure. Maar jy weet, hierdie is 'n reisiger en hy is 'n man wat in 94 het hy in die Kruger Wildtuin gewerk en twee krokodille het hom aangeval en hy is natuurlik baie bekend daarvoor dan dat hy nou 'n stompie het en hulle sy arm afgebyt het, maar dit het hom nie gekeer om aan te hou reis en aan te hou skryf en op 'n werklike unieke manier skryf hy sy stories en jy kan identifiseer daarmee, dit lees baie gemaklik en hy beskryf plekke so dat jy definitief ook soontoe wil gaan. So Christian Bakkes se Stoffel, die beste stories, uitgegee deur Hyman en Resou. En dan ook baie interessant met sy hele familie, sy hele gesin is baie kreatief, baie kreatief in die veld. Margaret Bakkes, Johan Bakkes, hulle is almal deel van die span. So daar het jy dit, dit is een van die boeke wat deel is van die versamelings wat ons weggee, maar dan is daar ook, en daar is 'n film ook van die, maar hulle sê mos baie keer is die gedrukte kopie baie beter. En wat lekker is, is as 'n mens 'n boek het, dan kan jy mos nou baie langer oor hom tuur en 'n bietjie dink en 'n bietjie broei daaroor. So die oorlogskamer is die rolprent is The War Room. En dit is 'n storie van 'n gesin wat sien dat daar baie konflik is tussen hulle. Hulle beleef die konflik maar van buite af, lyk hulle tog so gelukkig. En ek dink dis iets wat ons in ons normale lewe soveel keer beleef. Ons kyk na die bure en ons sien hulle is wonderlik, hulle het so wonderlike lewe en hulle is so gelukkig. So versoeningsdag kan ook beteken dat ons moet seker maak om 'n bietjie uit te reik na daai bure toe. Maar die oorlogskamer, wat die storie vertel dat gebed jou kragtigste wapen is. Sure. En iets is wat 'n gesin werklik by mekaar kan hou. Al gaan dit hoe binne daardie konsep. So hierdie gesin is Tony en Elizabeth Jordan. En Elizabeth is 'n eiendomsagent en dan gaan sy om 'n huis te verkoop en wanneer sy by Clara Williams se huis kom, besef sy maar Clara het 'n gebedskamer. Maar sy noem dit haar oorlogkamer, jo. Want dit is waar sy oorlog voer op haar knieë om te bid vir dit wat moet beter gaan. Die oorlogskamer uitgegee deur Koen. En ook iets waarmee 'n mens sal kan assosieer en kan vereenselwig. Ja, baie lekker boek om te lees. Hy lees regtig baie lekker en maklik. Donderslag. 120 miljoen kopieë. Sjoe. Het hierdie man al van sy boeke verkoop. Dit klink onmoontlik. Wilbur Smith se Donderslag. Nou en ons het dalk groot geword met hom natuurlik in Engels. En sy eerste bekende boek wat uitgegee was ook in 1964 was The White Lion. Maar toe hierdie nou vertaal is in 2014, toe het dit nou een van sy Afrikaanse weergawes geword wat baie graag gelees word. So as jy nou nie Afrikaans kies natuurlik, lees gerus Donderslag van Wilbur Smith, wat ook uitgegee word deur Hyman en Resou. En dan ene wat jy altyd sien. As jy instap by 'n boekwinkel, dan pronk hy vir jou en is een van daai wat jy sommer net dadelik in jou sakkie wil sit. In 2 jaar, 63 April tot 65 April het Andre P. Brink en Ingrid Jonker 200 briewe aan mekaar geskryf. Nou werk dit so 'n bietjie uit, as ons kyk na 100 briewe 'n jaar, dan gaan dit hier na 9 briewe 'n maand toe. Dis baie. Nou in die 63 weet ek nou nie of dit die koets en of dit die posduif en of dit die posman is wat die briewe gaan aflewer het nie, maar ja, dit is baie.
die liefdesverhalen van hulle. Baie controversieel, natuurlijk. Ek is absoluut gek oor hier die voorblad. Dit verkoop vir my dadelijk die boek. So Vlam in die Sneeuw word baie oor gepraat, soos jy sê. En dit is een boek wat mense mal oor gaan wees, want as ons nou van versoening wil praat, dan leed dit hierin. En dis wonderlik hoe sy geskryf. Kan ek vir ons een stukkie lees? Asseblief lees vir ons, vooral vir versoeningsdag. My liefling Andrei, en dit is 12 februari 1964 geskryf, dit is skuins een paar maande voor my geboorte. Dankie vir jou brief van nou die dag, die een met die baie nuus, en die nieuwe skuinse handskrif wat meer lyk soos myne. Dit klink nie asof dit te sleg gaan met jou siel nie, of is jy maar net considerate? Want ek wil graag weet of dit goed gaan, en alles, en alles. Is daar nog risie, of is alles nou weer min of meer terug in die normale patroon? Of mag ek nie so baie vrae stel nie? Jy skryf dat jy besig is met 'n nuwe werk, bevryding. Waaroor gaan dit en waar kom dit vandaan? Ek sou graag jou nuwe Paris by Night wil lees. Hoe pragtig, normaal, nee. Ja. Dit laat my dink aan die weermagbriefies wat ons geskryf het, ons penvriende gehad het. Jy het hierdie normale goed en dagelikse gebeure met mekaar gedeel, omdat jy sielsgenote was. Ja, en as jy vat in vandagse moderne, met die moderne technologie, dis asof van hierdie goed kan het nie meer so vastgevat word nie. Ja, want ek kan nou een e-post stuur, wat het so makkelijk maak, maar as jy pen op papier sit, dan gee dit net heeltemal een ander emosie aan dit wat jy skryf. Sure, ja, ek moet sê, hier is definitief versameling wat die mens sal wil hee. Dit is rarig omtrent een samenvatting, en vooral vir versoeningsdag. So dankie dat jy met ons kom deel het. En vooral daai ene, dit is interessant. So jy kan natuurlijk ook wen op die groot ontbijt. Ons gaan vir jou later bykie meer detail gee oor hoe jy kan wegstap met die boekprys. En al wat jy moet doen is om ingeskakeld te bly op die groot ontbijt, want hierna gesels ons weer bykie nuus, weer en verkeerssake.